ek wil vir Rihanna en die ander coaches vra om vir ons die diens te begin met 'n stilword oomblik. So kom ons gee gou vir Rihanna 'n kans. Rihanna, jy moet net self unmute. Dan almal kan julle my hoor. Kom ons raak rustig. Nou al die opwinding wat ons nou gehad het om mekaar te kan sien. En ons dink net en ons fokus net op hoekom ons vanaand hier is. Ons gaan 'n kers aansteek as bewyse van die Here se teenwoordigheid. En dan wil ek net deels met lekker rustig diep asemhaal en ons gedagtes stil maak van al die onrustigheid wat ons ervaar, die vrees en al die moeilike dinge wat elke dag ook maar deel is van ons lewens. En terwyl julle so rustig sit, wil ek iets lees van Max Lucado, wat vir my die Pinkstertyd baie goed opsom. Hy sê, you have a God who hears you, the power of love behind you, the Holy Spirit within you, and all of heaven ahead of you. If you have the shepherd, you have grace for every sin, direction for every turn, a candle for every corner, and an anchor for every storm. You have everything you need. Amen. Baie dankie Rihanna. Ek wil nou gou 'n vraag vra. En ek wil hê as julle saam met ander mense kyk, dan moet julle gou vinnig daaroor gesels. As jy alleen is, dan dink jy net gou oor die vraag. Die vraag is, hoe het jy die afgelope tyd vir God beleef? Wat het jy geleer oor God in hierdie afgelope tyd? Wat gou so 'n minuut en dan gesels julle gou met mekaar daaroor. Dink net 'n oomblik vir daaroor. Okay, het almal dit so vinnig gesê? Dan wil ek gou vir Colleen vra. Ek het vir Colleen gevra dat hulle gesin so 'n bietjie moet gaan dink oor die vraag. So kom ons luister gou wat Colleen hulle ontdek het in hierdie tyd. En ons het saam gesê dat vir ons die tyd wanneer ons veral voel God se teenwoordigheid is hier met ons, is wanneer ons op 'n Sondagoggend het ons nou hierdie ritueel, waar ons 10:00 hier in die sitkamer bymekaar kom, en dan sit ons vinnig die diens aan, gesamentlik met die meditasie gedeelte, en dan, jy weet, ons skarrel om eers bymekaar te kom, en dan sit ons met ons koffie en ons raak rustig, en dan die oomblik wanneer ons begin met die meditasie, met die musiek en saam sing, dan is dit of ons selfs hier in die sitkamer net Here se teenwoordigheid ewe skielik daai aanvoel van dit het. En dan na afloop van die diens het ons elkeen 'n tyd waar ons stil raak en bid. En ons kon regtig ervaar wat ons nog nooit in die verlede ervaar het nie, is dat ons nie regtig innerlike vrese met mekaar deel nie. En in hierdie tyd spesifiek het ons ervaar deur die stilword moment en deur die diens om dan in gebed in te gaan, voel vir ons het ons ewe skielik ook hierdie geleentheid om in gebed ons vrese openlik nie net voor God nie, maar ook voor mekaar te openbaar. So dit is vir ons baie kosbaar en ons kan as familie sê, dit is waar ons regtig God ervaar. En dan laastens, my pa het seker so 2 weke terug begin werk, en toe ons daaroor gesels, toe sê hy ervaar baie op 'n vreemde wyse God se teenwoordigheid wanneer hy die huis moet verlaat ewe skielik en gaan werk, want hy sê dit is vreesaanjaend om ewe skielik aan goed te vat en te oorhandig aan mense en in die vrees dat jy dit iewers hierdie virus opgetel het en aan iemand gaan aansteek. En dan wil hy ook vanaand moet huis toe kom
en reguit moet stort toe gaan en was en homself reinig, die vrees dat hy genoeg homself skoon gemaak het, sodat hy nie een van ons in gevaar stel nie. En hy het besef dat hy moet rustig raak in die Here, en veral in daai rush dan om uit te gaan en in te kom, voel hy spesifiek God se teenwoordigheid wat hom kom rustig maak, ook in daai vrees wat mens ervaar in hierdie tyd. Dankie Colleen. Baie dankie. Kom ons luister na 'n lied wat Jalies vir ons gaan sing. Die woorde gaan op die skerm wees. En julle kan net luister, julle kan saam sing as julle kan sien. Maar kom ons gee vir Jalies kans. Ons bid vir Suid-Afrika, ons mooi vaderland. Ons vra U in Jesus naam, hou ons in U hand. Mag ons tog regverdig wees voor U liefde en trou. As ons voor U kom staan, o Heer, op die groot oordeelsdag. We pray for South Africa, we call her by name. We present her to the Father in Jesus' name. May we be found righteous, may we not feel ashamed when we stand before Thee, O Lord, on the great judgment day. Ons bid vir Suid-Afrika, ons mooi vaderland. Ons vra U in Jesus naam, hou ons in U hand. Mag ons tog regverdig wees voor U liefde en trou. As ons voor U kom staan, o Heer, op die groot oordeelsdag. Dankie Jalies. En nou, Johan gaan gou vir ons vanaand se teksgedeelte lees. Moet gee vir Johan kans. Net Johan. Kan julle my almal hoor? Ons lees uit Handelinge 1 vanaf vers 8 tot 11. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom weggeneem, sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggaan en hulle nog stik na die hemel kyk, het daar skielik 2 mans in wit klere by hulle gestaan. Die sê toe vir hulle: Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom, soos julle hom na die hemel toe sien opgaan het. Dankie Johan. Ek wil net so kortliks net so gou vinnig iets deel met julle oor die teks. Die teoloog Fred Craddock vertel die storie van sy suster. En toe hulle kinders was, hulle het baie arm groot geword. Aan die verkeerde kant van die tuinspoor gewoon en swaar gekry, en toe vertel hy van sy suster wat dit nog erger gemaak het vir haar, is dat sy as 'n tiener 'n baie slegte vel gehad. So sy was baie skaam oor hoe groot geword het en sy lyk baie teruggetrokke. Tot een dag toe kry sy 'n onverwagte uitnodiging na 'n partytjie toe by die rykste, mooiste meisie in die skool. En sy word uitgenooi na die mense se huis in die Boedorp. En hy vertel hoe dit haar hele lewe verander het. Soveel so dat sy tot in haar 70's het sy nog gepraat oor daai oomblik wat haar lewe, daai uitnodiging wat haar lewe verander het. Nou die Hemelvaart
is so 'n lewensveranderende uitnodiging. Dis so 'n moment wat alles verander het. Vir die disippels, nog steeds vir ons, vir die wêreld eintlik. Maar net eers so een ding oor die hemelvaart. Een van die misopvattinge oor die hemelvaart is dat Jesus mos nou heeltemal weg is. Hy is nie fisies by ons nie en ons erken daai werklikheid. Maar hy is ook nie heeltemal weg nie. In die teks sien ons iets daarvan, want die teks praat van die wolk waarin hy weggevat is. Nou, die wolk gaan nie in die eerste plek oor of Jesus afwesig is of nie meer hier gaan wees nie. As jy mens kyk na die Ou Testament, dan sien jy dat 'n wolk was altyd die teken dat God teenwoordig is by mense. As jy nou dink toe hulle deur die woestyn getrek het, was die wolk daar om God se teenwoordigheid te simboliseer. So daai wolk in daai oomblik van die hemelvaart, alhoewel Jesus nie meer fisies daar was, het dit vir die disippels bevestig dat hy nog steeds by hulle teenwoordig is. En dis nog steeds vir ons ook 'n versekering dat hy nog steeds so by ons teenwoordig is. Iets waarna ons kan vashou. En as ons so 'n bietjie rondom ons kyk, jy weet ons kyk so 'n bietjie met geloofsoë na die wêreld rondom ons en oral waar ons kom, sal ons Jesus teenwoordigheid op verrassende en interessante plekke ook raak sien. Dan wil ek net verder gaan met die hemelvaart ook, is dat dit lei 'n nuwe tyd mos nou in, 'n nuwe era het aangebreek na die hemelvaart. Waar dit vroeër gegaan het oor Jesus se doen en late en sy tyd op aarde en alles wat hy gedoen het, gaan dit nou in hierdie nuwe area oor die disippels, oor Jesus se volgelinge wat nou hulle verantwoordelikheid moet nakom. Ons hoor dit in vers 8 wat Johan gelees het. Vers 8 sê Jesus, julle sal my getuies wees oor die hele aarde. Ons hoor dit in vers 10 en 11. Daai toneel waar die disippels so staan en staar op in die hemel, en asof hulle wag dat Jesus nou net weer moet terugkom, en dan kom daai twee mans na hulle toe en vra vir hulle, maar hoekom staar julle so na die hemel toe? Asof julle nou wag dat Jesus nou iets moet doen. Dis nou julle tyd om iets te begin doen. Julle moet nou aangaan. Dis nou julle beurt om Jesus se opdragte in die wêreld te gaan uitvoer, te gaan uitleef. En dis daai opdrag wat nog steeds geld vir elkeen van ons ook. Dis nou ons verantwoordelikheid. As disippels van Jesus is ons nou die gestuurdes. Ons is die getuies. Ons is die getuies daarvan dat Jesus die koning is. Ons is getuies daarvan dat hy die Here is, dat hy nog steeds regeer. En weet in sulke krisistye soos wat ons op die oomblik beleef, voel dit baie keer maar asof hy nie regeer nie, maar hy is 'n beheer. En hy regeer tog nog steeds op die aarde en in die hemel, veral ook in tye soos hierdie. En waar is ons sy getuies? Ons is sy getuies oral waar ons kom, sê die teks. Oral waar ons elke dag ons lewens leef, elke oomblik van elke dag. Nou wil ek net afsluit en ek wil net 3 goed noem, 3 aspekte van getuie wees wat vir ons help om te verstaan waaroor getuie wees gaan. En ek het dit gekry by ou met die naam van Darrell Gooder, hy's 'n teoloog. Hy sê hierdie 3 aspekte van getuie wees noem hy eerstens being the witness. Dit gaan oor watse tipe mens is ek en watse tipe mens is ek besig om te word. So dit gaan oor my mens wees, dit gaan oor wie ek is, dit gaan oor die waardes waarmee ek leef. Hoe ek my lewe leef, being the witness. Die tweede aspek is doing the witness. Dit gaan oor die vraag, waarop fokus ek my tyd en my energie elke dag? Wat is die goed wat vir my regtig belangrik is? Wat is die goed wat my lewe in beslag neem? Want deur daai goed is ek ook 'n getuienis in die wêreld. En dan die derde aspek is saying the witness. Dit gaan oor hoe ek praat en wat ek praat. Is ek besig om ander mense met my woorde te seën? Is ek besig om mense op te bou of is ek besig om hulle af te breek en nie te seën? So dit gaan oor hoe ek praat en wat ek praat. So om 'n getuie te wees in hierdie wêreld gaan oor being a witness, doing the witness en saying the witness. En ek wil jou uitnooi om te gaan dink oor waarna toe lei die teks en hierdie gedagtes vir jou. So ons gaan afsluit met Jalees wat vir ons 'n lied gaan sing, dis 'n aanbiddingslied. En as Jalees klaar gesing het, dan gaan Neil vir ons gebed doen en die seëngroet aan die einde doen.
Laat dit so wees, Here, amen. Laat dit so wees, Here, amen. Heer, laat ons leef soos U leef, Here, amen. Laat dit so wees, Here, amen. Lord, may it be as You say, amen. Lord, may it be as You say, amen. Lord, let us learn as You learn, oh Lord, amen. Lord, let it be as You say, amen. Laat dit so wees, Here, amen. Laat dit so wees, Here, amen. Heer, laat ons leef soos U leef, Here, amen. Laat dit so wees, Here, amen. Kom ons bid saam. Jesus, dankie dat ons vanaand weer diep bewus kan wees van die uitnodiging om saam met U te werk. Here, dat U ons uitnooi, dat U ons vertrou met die groot opdrag om die goeie nuus te gaan verkondig en te gaan wys aan mense, Here. Here, dit is ons voorreg, Here, te weet dat U ons kies om saam met U te werk. En in hierdie tyd, Here, Jesus, is ons bewus veral dat U nie weg is nie, maar dat U Gees vir ons kom gee het. Ons is in hierdie tyd bewus dat U Gees gee om saam met ons te werk. Ons nie op ons eie werk nie, maar dat ons saam met U Gees werk in hierdie wêreld, Here. Here, ek het sommer 'n behoefte vanaand om vir almal te bid wat bang is in hierdie tyd, wat vrees het, wat onseker is, Here. Here, en ek wil ook spesifiek kom bid vir mense wat werk in plekke waar hulle met siek mense werk, oomblik veral mense wat die COVID-19 virus opgedoen het, Here, mense wat se lewens gevaar is, Here, ek bid vir die dokters, verpleegsters, ek bid dat U vir hulle die krag en leiding en wysheid sal gee ook, Here. Here, en ek bid vir die volgende week wat voor lê, Pinkstertyd, dat ons in hierdie tyd opnuut bewus sal wees van die Heilige Gees, Here Jesus, dat ons in hierdie tyd weer sal stil raak en die Gees weer sal innooi om in ons lewe te werk. Here, ons kan nie sonder die Gees nie, ons het die Gees nodig. En ek bid vir die gesprekke wat Johannes gehad het met die mense, dat dit vir ons sal inspireer, dat ons sal aanmoedig om binne ons konteks, juist binne ons land en binne hierdie konteks waar ons nou leef, wat snaaks is en vreemd is, dat ons juist binne hierdie konteks sal leer wat beteken om vir U te volg en U liefde in hierdie tyd uit te leef. En ek bid vir elkeen wat luister vanaand, dankie dat ons op hierdie manier verbind kan wees, en tog 'n gevoel van community en gemeenskap kan ervaar so oor die internet, Here, en dankie vir hierdie tegnologie en dat ons mekaar vanaand op hierdie manier kan ontmoet. Ons loof en ons prys U as die Here wat lewe en steeds by ons is. Amen. En ek sal julle graag wil seën. Ek moet sê ek was redelik gespanne oor hierdie seëngroet en ek het 'n paar verskillende seëngroete gaan lees en ek het staan vir 'n boekie voor my met 'n klomp verskillendes in. Maar ek kon nie op een afkom wat ek voel gepas is vanaand en daarom sal ek julle wil seën met die woorde wat ons elke Sondag hoor, wat die genade van God, ons Vader, en die liefde van Jesus wat steeds in ons leef en die Heilige Gees wat nou by ons is en wat saam met ons werk, sal vir ewig en ewig by elkeen van julle wees en bly. Amen.